Naand julle, so ek het nou uiteindelik my moed bymekaar geskraap om my hare te was. En ek was regtig in die pyn ek julle. Ek het die normal routine gedoen met die Karseell shampoo, die collagen gemix met die olie as 'n masker en dan hou ek dit vir 15 minute op en dan spoel ek af. So sy is nou afgespoel. Nou het dit tyd geword om vir haar uit te blow. Wie julle, ek het so lus weer om braidings in te sit. Ek is so tempted om weer braidings in my hare te sit, at least vir die maand van April, en dan 'n week voor my birthday haal ek dit uit en dan ja. Mornings, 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 guys. Let's get ready for a Sunday morning church outfit. So let's go. Baie belangrik, dames, ons gaan kerk toe. Maak seker jy jou stepping onderaan asseblief en baie baie dankie. Ons gaan mos nou juig en ons gaan mos nou dans. So sy gaan alles in haar plek hou. So baie belangrik, vir die outfit wat ek aantrek kan ek nie hierdie lotion agterna aansmeer nie, so ek moet haar nou aansmeer. Now, the outfit time. Girls, julle weet mos ek is 'n miscellaneous girl. Hierdie pragtige navy blue jumpsuit is van Miscellaneous af. Ek love dit. Dit is 'n size large. Jy kan sien julle kan 'n toeklip daar aan die bokant om alles toe te maak en dan het sy die oulikste bandjie om die waist wat jy langs die sides kan vasmaak, agter of even reg voor soos ek dit vasmaak. Die beste gedeelte van die jumpsuit is my sleeves. Julle weet ek hou van dramatiese moue en ek love dit. It's so elegant. It's so boss lady vibes. I love it. Shoes, hierdie skoene het ek gekoop by Superbalist. Julle wat my ken weet ek koop al my skoene by Superbalist. Ek het gedink die navy blue met die wit skoen gaan absolutely gorgeous lyk en dit doen. En my skoen het 'n touch of silver in agter, so dit lyk absolutely stunning. Hare tyd, gesig tyd, so let's go. En dit is hoe ek my hare vandag gaan dra. Net so 'n bietjie flex hier en 'n bietjie flex daar. Daai silver earrings het ek by Lovisa gekoop. My handsak was 'n gift, so ek weet nie waar was dit gekoop nie. Maar dit is die outfit van die dag, julle. Ek love die jumpsuit, ek love die kleur van die jumpsuit en my gunsteling gedeelte weer eens is die dramatiese moue, elegant sleeves, it's giving gorgeous. Dan gaan ek in met my perfume. Ek wys nooit eintlik vir julle my perfume nie, maar vandag toe besluit ek let's do this and show you guys. So daar's my outfit. Julle moet 'n geseënde Sondag hê. Onthou ons dra mekaar. Toodles.